Julle, ek is eintlik 'n introvert. Ek het nooit gedink ek sal ooit videoetjies op social media sit nie. Nooit. En ek het net besluit ek gaan leer en ek gaan dit doen. Want as ek ooit 'n sukses van my en my gesin se lewe wil maak, moet ek uit daai boksie van my uitklim. En ek moet myself bewys ek kan dit doen. En ek het uit my boksie uitgeklim. Ek het altyd geworry oor wat mense gaan sê van my, gaan hulle vir my lag, gaan hulle dink ek so weird, is ek nou weer besig met iets weirds. En iemand het vir my die eendag gesê, "Hoekom worry jy so baie? Hulle is nie die een wat saam met jou gaan sit wanneer jy rekening aan die einde van die maand betaal nie. Hulle is nie een wat daarso is wanneer jy in jou bed lê en jy kan nie slaap as gevolg van rekeninge nie." En dit het my getref. En ek het so baie gegroei omdat ek uit my boksie uitgeklim het. So as daar nog introverte hier ergens is wat luister en dieselfde voel soos wat ek gevoel het, stuur vir my hierso "ek verstaan" in die comments.